Goeiemôre, broeders en susters, familie, vrienden. Ons is allemaal hier vanochtend met elkaar om troos van die Here te ontvang, nadat hy geliefde uit ons middag weggeneem het. Hy het tot hom geneem vir Daniel, Jacobus, Kloppers, een pa, vriend, familielid van ons allemaal hier. Ek gaan vir ons begin hier saam die begrafenisbrief saam te lees. Vandaag loop Daniel Jacobus Kloppers herter langs die gouden straten van Godse stad met blije verbazing oor alles wat niet is. Want nou kan hij zien wat hij altijd gegloeid het. Nou kan hij vrij en vol vreugde beweeg in die heerlijkheid mooier als een menselijke droom. Vrij van ziekte en zwakheid, pijn en die lichaamse leiding op aarde. Hij zal nooit weer van die beker van smart drink nie en in die vrede en rust van die hemel leven. Moenie sê hy is dood nie, want nou leef hij werkelijk. Hy het nou eers begin in die nieuwe bestaan, waaraan daar nooit weer een einde sal kom nie. Vol verwondering buig hy nou in aanbidding voor die een, wat hy altyd oprecht lief gehad het, selfs toe hy hem nog nie kon sien nie. Hy voel niet in die hemelse stad, maar nie vreemd nie, want het is die thuiste waarna hy verlang het. Hy is nou by die huis, by sy ewige woning. Kom ons sluit die oor, dan bid ons so saam vir die seën van die Here. Mag die genade en vrede van God ons Vader en ons Here Jesus Christus die krachtige werking van die Heilige Gees so hier vanochtend op ons wees. Ook hier waar ons in hierdie tyd van hartseer na hom toe kom, Here ons vraai dat u vir ons rustigheid sal gee, dat u ons hier ook vanochtend krachtig met die woord sal troos. Ons bid dit alles in u naam alleen. Amen. Ons gaan nou saam luister na verwerking van Psalm 23, daarna sal ons het ook saam lees. Ons luister nou saam na Psalm 23. Praise
voor Godse woord. Om leven die oorwinning, want sy woord waar in ons glo, want sy woord sal ewig staan. Loof om, loof om, prijs om, halleluja. Loof om, prijs om, halleluja. Loof om, prijs om, was dan die, is hy weer, hy is dan as hy. Oorwinningslied, ek denk, ons sal dan na die tyd probeer om Psalm 23 saam te luister, Gerard, as hy dan miskien sal werk, dan sal ons so na die woordverkondiging daarna luister. Ek lees vir ons vanoggend saam, gedeelte waar, deur die loop van die eeuw, jy en soveel troos van die Here ontvang is, dit is Psalm 23, ek lees dit vir ons saam, uit die nuwe vertaling. Psalm van David, die Here is my herder, ek lei nie gebrek nie. In groen weivelde laat hy my rus, na water waar daar rusplek is, lei hy my. Hy gee my nuwe lewenskrag, hy lei my op die regte paaie ter wille van sy naam. Selfs as ek in die donkerste kloof ingaan, is ek nie bang vir gevaar nie, want U is by my. Dit is U staf en U stok wat my gerus stel. U dek vir my 'n tafel vir die oë van my teenstanders, U verfris my kop met olyfolie, my beker loop oor. Net goedheid en troue liefde sal my volg al die dae van my lewe, en ek sal bly terugkeer na die huis van die Here tot in lengte van dae. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, familie, vriende, broeders en susters. Psalm 23 is sekerlik een van die bekendste psalms in die Christendom. Is een van die bekendste liedere in die wêreld. Hierdie lied van David bied vertroosting werklik in die moeilikste en mees uitdagendste omstandighede. Hierdie loop van die eeuwe het hierdie woorde oral oor pyn en hartseer genees. In die swaarste tye gee hierdie lied uitkoms. In die rede van het rig die harte op die almagtige God. En hierdie psalm gee nou vir ons vanoggend troos, hier waar ons die woord van die Here mag hoor.
En die Heere troos ons met die woorde, dat hy vir ons sê, hy is ons herder. Hy is herder wat oor ons waak, vir altyd en vir ewig. En is een feit, sy trou en sorg sien ons deur die loop van hierdie lewe, sy hulp en ondersteuning mag elkeen van ons ervaar, hy pas ons op soos een herder sy skape oppas. Hy hou ons dop, hy laat ons nooit uit die oog nie. Na drie gedeelte ontvang ons troos vanoggend en hy gaan hom opdeel in drie stukkies wat ons kan saamvat van hier. En die eerste is dat die Here as ons herder ons oppas, as sy kinders. Tweedens lei hy ons deur die dal van die doodskaduwee. In die vertaling sê hy lei ons deur die donkerste kloof, die dood, die aardse dood, hy lei ons daar deur. En tenslotte gee hy vir ons troos wat ewig is, wat ook so kragtig op hierdie oomblik is. Eerstens pas die Here ons op. Dis wat die herder doen. Soos die herder sy skape oppas, so pas die Here ons op. Dis die beeld wat hier gebruik word. En koning Dawid, wat hierdie psalm gesing het, het dit baie goed besef. Hy was 'n man wat die Here lief gehad het, 'n man som met wie die Here baie naby geleef het. En koning Dawid is vir ons 'n bekende persoon, in die Bybel is daar baie oor hom geskryf. En vir hierdie man was die beeld van 'n herder bekend gewees. Want as kind was hy self 'n herder gewees. Toe hy jonk was, het hy in die veld sy pa se skape opgepas. Hy het baie goed geweet waaroor dit gaan. Hy het presies geweet hoe om die skape te versorg. Het geweet van die groen weivelde, die rustige plekke waar die skape kan gaan drink, die veilige bergpaadjies langs die berghange, die herderskierie om die roofdiere te verjaag om die skape te beskerm, hy het geweet watter olies te gebruik om die skape te salf as hulle seer gekry het. En hy het besef vir al hierdie dinge is die skaap ten volle van sy herder afhanklik. 'N Skaap kom nie reg op sy eie nie. En dit weet Dawid. Hy besef wat sy rol is, hy besef wat sy verantwoordelikheid is. En hierdie selfde beeld sien hy nou tussen ons as mense en God. Hy besef dat hy en alle ander gelowiges van reg deur die eeue heen ten volle van die Here afhanklik is. Ons kom nie op ons eie reg nie. En dit mag ons vandag ook besef. Vandag mag ons deel wees van 'n groot kudde, die kudde wat onder die sorg geplaas is van ons Here Jesus Christus. Ons is deel van sy gemeentes, van sy volk, ons val onder sy sorg. En daarin is elkeen van ons afhanklik van hom. Ons kan nie sonder hom nie, nie sonder Christus ons herder nie. En hierdie beeld word eintlik in die Bybel op soveel plekke bevestig, onder andere in Esegiël. Daar staan soos 'n herder vir sy trop skape sorg op die dag as hy onder sy verspreide skape is, so sal ek die Here vir my skape sorg. En hierdie beeld is eintlik baie eenvoudig verstaan, maar die Here is die herder, ons is deel van sy kudde. Daarom mag almal behoort wat in Jesus glo, wat sy naam bely, wat saamval onder sy herderstaf. Dit waarmee hy hulle beskerm en regeer, dit waarmee hy die mense op sy pad lei. Want wat doen die Here? Hy pas sy skape op. Hy hou hulle by mekaar, hy beskerm hulle teen die kwaad, hy lei hulle deur hierdie lewe. En dat ons gelees in vers 4, hy lei hulle deur die donker kloof, van die ander vertaling sê hulle deur die dal van die doodskaduwee, die vallei van die dood. En hierdie gedagte is baie goed om vandag te besef, dat ons herder by ons staan. Vooral op so 'n dag soos vandag, waar ons so direk gekonfronteer word deur die dood, wat so finaal is hier op die aarde. En is 'n realiteit, die laaste dae is mens hier deur. Mens het gehoor van ons pa wat oorlede is, ons neef, ons vriend. En het sink in, hy het gesterf. En dan hoor ons uit hierdie psalm, maar die Here gaan met ons deur hierdie tyd. Selfs as ek in die donkerste kloof ingaan, is ek nie bang vir die gevaar nie, want U is by my. Die Here staan ons by in die tyd van aardse dood. Hy staan ons by daar waar ons die donkerste kloof ingaan.
ook daar waar ons allemaal een dag hier op die aarde moet deurgaan. En dan besef ons ook hierin, nergens in die Bijbel sê die Heer vir ons, dat ons hier op die aarde nie moeilike tye sal deurgaan nie. Ons besef het baie goed, dis realiteit, daar sal siekte wees, ons weet daar sal dood wees, ons weet hoekom al die dinge gebeur, ons weet dat ons deur die doodsvallei sal stap. Maar dan hoor ons hier nie alleen nie. Baie dinge sal gebeur, maar jy hoef nooit alleen deur hierdie dinge te gaan nie, want die Here is daar. Hy gaan saam met jou. En dan juist omdat die Here dit doen, word hierdie genoem die dal van die dood skaduwee. Met die klem baie sterk gerig op skaduwee, op die donker, dit wat het veroorsaak. En dit beteken vir ons dat hierdie dal waar ons deurgaan 'n tydelike ding is. Want ons weet dat die dood van 'n gelowige slegs 'n deurgang is. Die dooie liggaam van 'n kind van die Here sal eendag weer in volmaaktheid opgewek word. Die aardse bestaan eindig, maar gelowiges bly leef. Aardse dood is 'n deurgang na die ewige lewe. En daarin sit vir ons die troos. Want nou gaan ons deur die dal van die doodskaduwee. Die dood is teenwoordig, mens voel dit, is aanwesig. Maar die angel van die dood is uitgehaal. Die seer is minder. Want dis 'n deurgang. Staan in 1 Korintiërs 15, die dood is verslind in die oorwinning van Christus. En daarom kan ons vra, dood, waar is jou angel? Doodryk, waar is jou oorwinning? Die angel van die dood is die sonde, maar God sy dank wat ons die oorwinning gee, deur ons Here Jesus Christus. Die doderyk oorwin ons nie, want die dood ons nie vas nie, want ons behoort aan iemand anders. En hier sien ons deur Christus sterf gelowiges nie vir ewig nie, maar hulle bly leef by God. Die dood skaduwee word verdryf deur die lig deur Christus. En ons weet ook dan hoe dit gebeur. Hy sê vir ons, omdat hy vir die sondes gesterf het, omdat hy daarvoor betaal het, Jesus Christus koop die kinders van die Here vry en daarom is hulle sy eiendom, skape van die herder, kinders van God. En daarom by ons sterwe lei die Here ons deur die donker kloof. Hy lei ons deur die vallei van die doodskaduwee. En dan kry hierdie woorde 'n ander betekenis, dan is dit regtig troostvol, selfs as ek die donkerste kloof deurgaan. Selfs daar waar Daniël dit deurgegaan het, weet ons, as 'n gelowige kind van die Here, gaan ons daar deur. Dis nie die einde nie. En daarom versterk die Here ons met hierdie woorde. Die Here is die herder wat ons ken. Hy weet wie ons is. Inteendeel, hy sien deur ons gedagtes, hy sien in ons harte. Vir hom is ons nie 'n naam op die lys nie, en ook op hierdie tyd is dit besonders. Want hy weet van ons hartseer en verdriet. Hy weet van die pyn in ons harte. Hy is bewus van die situasie waarin ons nou is. Hy weet wat gebeur het. Dit wat ons vir ander mense kan wegsteek, kan verberg, hy sien haar deur. Hy weet daar waar ons swaar kry. En as dit ook kosbaar om te weet, hy los ons nie alleen op die pad nie, hy ondersteun ons hierin. Mens sien dit hier, hy gee familie, hy gee vriende om mekaar op hierdie pad te help. Om mekaar te bevestig in die geloof. As het goed gaan, as het sleg gaan, die Here is daar. Hy lei ons deur die lewe. En so sluit ons af. En by die laaste gedeelte, en dit is dat die Here vir ons troos gee, maar dat hierdie troos nou hier al is, ons mag het ervaar, maar het is ook ewig, het hou nooit op nie. Dit is baie belangrik om ook hierdie gebeure van vandag in die perspektief en konteks van die ewigheid te sit. Want meestal as ons so direk deur die dood gekonfronteer word, dan sit dit 'n mens weer aan die dink. Dit is baie belangrik dat dit ook gebeur. Die dood sit elke mens stil vir 'n oomblik. 'N Mens se lewe gaan aan en op hierdie oomblik word mens regtig stil gesit. En dan veral vanoggend hier en dit moet jou werklik laat dink, waaroor gaan die lewe? Waarmee is ek besig elke dag? En wat beteken dit eintlik om te lewe? Wat is die sin, die doel van my lewe?
Wat er dingen in mijn leven is dan ook werkelijk belangrijk. En dan besef ons ook hierbij, dit wat die belangrijkste is, is om kind van die Here te wees. Die Here toon voor ons aan hoe ernstig dit is om deel te wees van sy kudde. Want ons leven hier op die aarde is kort. Ons besef het so goed, in een oogwink is het voorbij. Maar dan hoor ons, die Here sê, het gaan verder. Het gaan baie verder. En daarom is het so belangrijk om elke dag bezig te wees met dit wat in die eeuwigheid saamgaan. Minder bezig met aardse dingen, minder gejaagd naar geld, maar meer tijd voor God. Een leven saam met hom. Want het is werkelijk een gave om in hom te sterf. Om saam met hom in hierdie leven te leef. Om deel te wees van sy kudde is een groot voorreg. En hy sorg werkelijk goed. Hy lei ons heen na dit wat goed is. Koning David sing het aan die einde van die psalm so mooi, ook die bekende woorde, hy laat my neerle in groen weivelde, na waters waar rus is, lei my heen. Hy verkoop my siel, hy lei my op die pad van geregtigheid. En ons sien hier in die Here het net dit wat goed is, voor oor vir sy kinders. En dan besef mens daar soveel hartseer, soveel sleg wat gebeur. Maar as mens in die geloof saam met die Here leef, dan kan jy selfs die goedheid raak sien binnen al die slechte dinge wat in die wereld gebeur. En dan moet mens besef waaroor het werkelijk gaan. En dan word mens ook klein voor die Here. En dan, deur die geloof, kan mens al die bedekte seëninge raak sien. Hoe die Here eindelijk altyd daar in die lewe is en was. En dan mag ons ook hier hoor, begin hier op die aarde, maar het gaan verder. Psalm sluit af, tot een lengte van dae mag ons in die wonings van die Here bly. Vers 6, die slotgedeelte sê dit, ek sal in die huis van die Here bly tot in ewigheid. En dit beteken dat jy geplant is in sy huis, dis jou tuiste, dis jou woning. En om in die huis van die Here te bly beteken dat jy as gelowige stevig veranker is, dat jy deel het aan die hemelse wonings. Dit wat Christus nou vir ons voorberei in die hemel. Daar waar ek eendag mag vertoef, mag woon in die hemel, daar waar ek by God mag wees ten volle. Broeders en susters, ons aardse bestaan word gekend deur swaar kry, deur lyding. Daniël het, soos ek verstaan het, die laaste jare dit beleef, hy het ervaar. En om dan in die geloof te sterwe, is een besondere uitkomst. Dan word jy verlos van jou aardse lichaam, wat so swaar kry, jy word opgeneem in die hemel. Om in die hemelse wonings te leef, waar daar geen pyn is nie. En om hierin te glo, en om in hierdie geloof te sterwe, is sekerlik een van die grootste wonders van God. Een prachtige belofte, wat in moeilike tye troos gee. En vanochtend mag ons hieraan vasthou. Ek mag bly in die huis van die Here in lengte van dae. Jesus Christus berei plek voor in die hartkamers van die Vader. En dit bely ons as ons enigste houvas in lewe en in sterwe. En dit is dat ek aan my verlosser Jesus Christus behoort. Hy bewaar my op so wyse dat sonder die wil van my hemelse Vader geen haar van my hoof kan val nie. En onthou dat het net hy is wat vir ons werkelijk en waarlik troos gee. Het is net Christus. Gaan soek dit by hom, want daar kan een mens het vind. Hy is die bron daarvan. Die opperherder wat ons heenlei na groen weivelde. Ook na ons finale weivelde van rus. Is hy wat ons lei deur die donkerste kloof. Amen. Kom ons bid saam. Onse hemelse Vader, ons roep die naam aan hier vanochtend, ook waar ons hier by mekaar is, in hierdie diens waar ons van die troos mag ontvang. Ons is bevoorreg om die woord oop te maak, om ook saam na die stem te mag luister. U die levende God, wat met ons praat. Ons dank u ook dat u vir ons in hierdie tye troos gee, dat u ons so krachtig hier kan bemoedig. Ons dra in besonder die familie van Dani Hurter aan u op, almal wat hom geken het, almal wat ook in hierdie tyd hartseer is.
Here, U ken ons. U weet wat ons dink ook op hierdie oomblik. U weet precies hoe ons voel. Ons vra dat U ons ook deur hierdie tyd sal heen lei. Pas ons op, behoed en bewaar ons. En lei ons ook verder deur hierdie lewe. Ons vra dat U ons ook sal lei na U toe. Soms voel het asof ons ver van U leef. Maar bewerk het ook so in ons, dat ons ook weer U sal soek, dat ons saam met U deur hierdie lewe sal leef, in intieme verhouding saam met U. Ons weer is 'n deurlopende stryd, daar soveel dinge wat ons van U af wegtrek. Maar mag ons besef dat ons enigste hoop, ons enigste troos, ook in hierdie tye is by U. En gee dat daar waar gesoek word, dat het ook gevind mag word. Wees met elkeen van ons hier vandag, ook waar ons weer hier vandaan mag gaan. Lei ons op ons paai daar waar ons gaan. Behoed en bewaar ons, beskerm ons. Ons bid dit alles in U heilige naam alleen. Amen. Ek dink dat ons nou saam luister na Psalm 23. Hy sal dan sy werk. Ek dink kom ons luister saam na Psalm 23 en dan sal ek daarna die volgende afkondigings deurgee. My herder, niks sal my ontbreek nie, hy laat my neerle in groen weivelde, na waters waar rus is, lei hy my heen, na waters waar rus is, lei hy my heen. Baie diep haal hy my uit, baie diep haal hy my uit, hy plant my voete op een stevige rots, baie diep haal hy my herder, niks sal my ontbreek nie, hy laat my neerle in groen weivelde, na waters waar daar rus is, lei hy my heen, na waters waar daar rus is, lei hy my hy lawe my soeker siel en hy lei my op paaie van gerechtigheid om sy naam ontwil en al gaan deur die donker van doodskadie sal ek geen onheil vrees nie, hy is by my. Hy dek die tafel voor my gesig, voor die oor van my vijande, my bereik, net gij.
Dan is daar nou geleentheid vir die hulde blyke, so net, ek denk jy gaan eerst aan die woord wees, en dan daarna vir die bedankings, dan sal Tinus een paar woorde kom sê. Ek denk, daarna sal ek net vir ons sal nog afsluit met die geloofsblijdings in die gebed. Ek denk so net. Hallo, kan jullie my hoor? Ja, 4 jaar geleden het ek en my gesin die voorreg gehad om daar beter te leer ken. Ons was gelukkig genoeg om by te staan toe hy siek geword het. En vir hom was dit nie 'n maklike pad nie. Hy het baie frustrasies ervaar omdat hy gesukkel het om te loop en te kommunikeer. Toch het Dani altijd een glimlach op sy gesig gehad, as ek hom gaan oplaai het vir doktersafspraak en familiekuiers. Hy was besonders lief vir sy familie en sy vriende. En ook was hy baie lief vir sy kinders. Tinus, Daniel en Iwandi, as ek van foto's gewys het of met hom gepraat het oor julle, het hy altyd bewoog geraak. Hy was baie lief vir julle. Al het hy nie die geleentheid of die tyd gehad om saam met julle te spandeer nie. En dan ook wil ek iets noem oor sy verhouding met die Here. Hy het, toe hy by huis oase geblei het, het hulle baie pastoor daar gehad wat hulle kom bedien het, en hy het my altyd vertel van die preke wat hy so geniet het, en dan ook by huis, Hanna het oona vir my die eendag gesê, het hy op sy knie gegaan toe hulle gebid het. En ek glo sy saak met die Here was reg. Vir my het Dani uit 'n merk in my lewe gelaat. Hy het sy persoonlikheid was van so 'n aard dat ons almal was altyd lief vir hom. Hy het lekker saam met ons gekuier en hy was altyd behulpsaam en wou ons altyd help. So ja, weet julle, ek gee die Here al die eer dat hy wat Dani vir ons tyd gegin het om hom beter te leer ken om daar, en om ook vir hom daar te wees. En ja, al die lof en die eer gaan in die Here, en ook vir Dani wat ons allemaal lief gehad het. Dankie. Jy moet net baie toukies. Daai gaan nie werk nie. Kan julle my hoor? Okay, ek gaan maar vas, ek weet nie hoe werk hy my se oor nie. Ek het 'n paar take wat ek nou gaan doen. Ek gaan eerstens moet ek, dankie, nou kan julle my hoor. Ek is aangestel as die offisiële COVID inspekteur. En so daarvan wil ek net eers daarvan graag vir julle almal vra dat dat julle na die diens as daar wel by mekaar gaan kom, dat mense asseblief net hulle maskers sal ophou en dat hulle asseblief hulle hande sal was en asseblief na mekaar sal omsien. Ons het mense in ons familie wat wel ander
condities ook het en daarom op hoë risiko is, en ek dink ons moet asseblief almal mekaar respekteer in daai geval. Ek weet is moeilik om 'n masker op te hou, maar die gevolge van COVID is baie moeilik. So dankie, dit was my officiële job. Dan wil ek ook graag een paar bedankings doen. Ek wil eerstens begin om vir Daniel baie dankie te sê vir die print van die blaadjie. Ek het nou al hier gekyk en ek lyk al hoe meer soos my pa en ek weet nie of dit 'n goeie ding is nie, maar as ek na die foto's kyk, begin ek al hoe meer na hom lyk. Dit maak my eintlik 'n bietjie bang. Maar baie dankie vir die mooi blaadjie. Die lys is baie lang van mense wat ek moet bedank vandag en baie van hulle is nie hier nie. En daarom as ek iemand uitgelaat is, sê ek vir jou ook dankie. Daar was baie mense wat gehelp het, mense wat ek nie van weet nie. Wat help hom kom kuier, het uit baie keer vir my probeer vertel in die laaste paar jaar, hier was iemand, ek het nie altyd geweet wat hy vir my sê nie. En vir daai mense sê ek ook dankie. So dankie vir almal wat vir hom omgegee het, uitgehelp het waar jy kan, hom gaan haal het vir die dag, vir hom gaan kuier het, en ek praat maar net van die laaste paar jaar, maar as mense moes nou verder terug ook, baie dankie vir almal. Vir die familie en vriende, vir boodskappe, blomme, eet goed, ek weet nie van Annemie, by my huis kook ons al vir die laaste paar dae nie meer nie. So baie dankie vir almal wat daarmee gehelp het. Ek wil dan ook vir my oom Johan dankie sê, hy het my pa gehelp toe ons toe aanvanklik hierna toe gekom het van Bloemfontein af, het hy ook gehelp om vir hom verblyf te kry, en ek weet hy het ook gehelp met pille en sulke dinge, en baie dankie daarvoor. Vir Tannie Susan en Tannie Marty vir die maandelikse bydraes, en ek weet ander mense het ook bygedra, baie dankie vir julle ook. Vir sigarette, liefde, gaan kuier, baie dankie daarvoor. Hy was altyd, sy twee tannies was vir hom baie na in die hart. Waar is ek nou? Ek het al vir Daniel baie dankie gesê. Dankie vir Dominee wat op die laaste kort kennisgewing vir ons beskikbaar was vandag. Baie dankie daarvoor en vir die kerk ook, dat julle vir ons kan akkommodeer. En dan laaste wil ek vir Sonet en vir Johan baie dankie sê. Ek het nie genoeg woorde om te verduidelik hoe baie julle gedoen het die afgelope tyd hier. Vir hom nie. Dit was vir my baie moeilik, soos wat julle nou gaan hoor in my toespraak. En ek dink as dit vir julle was hier, en vooral vir jou Sonet, is ek het nie gemaakt het hier. So, ek raak so emotioneel net daar oor. Ek en my vrou het al baie oor gepraat, hoe sê ek vir Sonet dankie, en ek kan nie. So, ek sê nie maar hier dankie, want daar is nie genoeg wat ek kan doen om vir jou dankie te sê. Goed. Ek het gedink, daar is die makkelike gedeelte. Ek gaan begin met 'n gedig. Dis 'n gedig wat my na in die hart lê en is iets wat ek dink dit pas nogal 'n bietjie in by wat Dominee ook gesê het. Dis 'n Engelse gedig, so ek gaan dit vir julle lees. Die gedig se naam is Invictus. Dit is geskryf in tussen 1849 en 1903 deur William Henley. Out of the night that covers me, black as the pit from pole to pole, I thank whatever gods may be for my unconquerable soul. In the fell touch of circumstance, I have not winced nor cried aloud. Under the bludgeonings of chance, my head is bloody but unbowed. Beyond this place of wrath and tears looms but the horror of shade, and yet the menace of the years finds and shall find me unafraid. It matters not how straight the gate, how charged with punishments the scroll. I am the master of my fate. I am the captain of my soul. Hier is baie bladsy, julle moet maar 'n bietjie sit. Invictus is 'n gedig wat gaan oor veerkragtigheid en deursettingsvermoë. Die digter ervaar telke male teëspoed, maar bly sterk staan en veg terug met hoop. Veerkragtigheid verwys na die vermoë om te groei en te floreer wanneer jy met uitdagings gekonfronteer word, as ook om terug te bons wanneer jy teenspoed beleef. Ons het nou by Sonet ook gehoor, maar woorde soos vriendelik, en ek dink, ek het my vrou gevra vir woorde oor my pa, en sy het gesê, my vrou is van Engeland, sy het gesê kind-hearted, en ek dink kind-hearted beteken vir my, is 'n mooier manier om vriendelik te sê. Ek het gegoogel en vriendelik pas nie vir my by kind-hearted hier. So kind-hearted, omgee, empathie, sosiaal, sin vir humor, sag, liefdevol, is allemaal woorde wat ek sal gebruik om my pa te beskryf, en ek het gehoor hoe Sonet van hierdie woorde ook gebruik. Ek het nog iemand ontmoet wat nie van hom gehou het nie. Selfs al kon hy skaars praat die laaste paar maande, het hy in mense se harte gekryp. Die boodskap wat ek van 'n suster by huis Hanna ontvang het, getuig hiervan, en ek sien is ook in die blaadjie gedruk.
Sy skryf, ek was baie lief vir hom en ek dink hy was 'n wonderlike mens met 'n fantastiese humorsin. Glo my, ons gaan hom baie mis. Hy was altyd so bly as hy my met die groot houer waarin die inwoners se pille is sien en het dan breed geglimlag en daarna gewys, want hy het gedink dis iets om te eet. Hy is een van die besonderse mense wat ek nooit sal vergeet nie. My pa het maklik lief gehad, baie lief gehad en is ook en is voor lief gewees. Soos Sue net gesê, hy was baie lief vir sy kinders en ook baie trots op ons. Elke keer wat ek daar gaan kuier het, het hy my eers afgeshou by al die mense wat by die plek is en het eers gesê, kom ontmoet my seun en ek het maar baie skaam maar net gesê, ja, hallo, en hy het elke keer gedoen. Die caps wat Daniel vir hom op besoek gegee het, het hy vir maande lank op sy gedra, al het ek gedink het lyk het iets naads, persoonlik. As hy kan, sou hy baie eerder die laaste paar jaar na by julle twee gewees het met George. Dit was vir hom, as daar enige sprake was, dat hy moontlik George toe kan gaan, het sy oë geflikker. En ek dink as het van hom kon afhang, was hy definitief nader aan julle gewees in die afgelope tyd. Ongelukkig is dit egter hierdie selfde eienskappe en goeie eienskappe van hom, wat die lewe vir hom baie moeilik gemaak het. En het vir hom moeilik gemaak om veerkragtig te wees. Hierdie goeie eienskappe was ongelukkig ook sy ondergang gewees. My pa was te sag vir die hand wat die wêreld hom gedeel het. Sy kaarte was meestal maar sleg en hy was ongelukkig nie altyd uitgeslape genoeg om met 'n sleg hand te kan wen nie. Te dikwels het hy ander mense eerste gesit, te veel omgegee en te lief gewees. Hy het toegelaat dat sy emosies sy besluite beïnvloed. Dit het my baie keer erg frustreer. Ek onthou, ek is 'n tiener of 'n jong mens, ek kan nie onthou, oud was hy, ek dink is daai tyd. As ek by hom hoor, hy kom terug, as ek met hom op Skype praat, dan hoor ek, hy kom terug van sy 100.000 rand 'n maand werk in Afghanistan of Irak. Omdat hy vir Dina te veel mis. Dan sê ek vir hom, maar doen dit net vir 'n paar jaar, byt net 'n bietjie vas. Spaar die geld. Koop 'n huis kontant, doen iets anders daarmee. Maar nee. My pa het te veel omgegee en hy het te veel verlang. Elke keer as my pa iewers 'n bietjie geld gekry het, wou hy dit spandeer op iemand of iets lekkers. Hy het te veel omgegee. In the fell clutch of circumstance, I have not winced nor cried aloud. Under the bludgeonings of chance, my head is bloody, but unbowed. Die digter skryf hier hoe die lewe ons soos 'n vuis geslaan het. Soos die digter, het die lot my pa ook soms beet gekry. Die digter skryf dat al was sy kop vol bloed, het hy sy kop nog steeds hoog gehou. My pa het, soos wat ek verstaan, in 'n onstabiele huis groot geword. Hy was in die oorlog, waar mense rondom hom doodgeskiet is. Hy het sy 21ste verjaardag onder 'n opgeblaaste of gebomde terroris tank spandeer. Hy is 2 maal geskei en het vele kere homself sonder 'n huis gevind en was aan die einde baie alleen. 3 of 4 jaar terug het ek my pa verloor. Nie laas Dinsdag nie. Hy het 'n strook gehad 2 dae voor hy vir die eerste keer saam met sy kleinseuns, my 2 van my kinders, sou gaan kamp. Dit sou 'n naweek wees waar ons gaan probeer om 'n familie te wees. My vrou het my ooreed om my idees rondom my pa se keuses en wat ek dink van die mense by wie hy gebly het, een kant toe moet sit. Ons kinders het 'n oupa nodig, het sy gesê. Toe gebeur die struik. 2 maande later was hy sonder 'n huis en op straat en moes ek 'n plan maak. Ek het hom op 'n bus gesit van Bloemfontein na Johannesburg. Geen geld nie, geen heenkome nie en duidelik was sy geestesgesondheid baie sleg. Ek kon nie met hom 'n gesprek voer nie. Hy het nie gelag nie. Hy was nie meer daar nie. Dit was duidelik dat hy nie meer sy kop omhoog kon hou nie. Ek was baie kwaad dat hy my probleem was. Ek het hom kwaadlik geneem vir die posisie wat hy homself bevind. Ek het hom kwaadlik geneem vir die hordes sleg besluite wat hy geneem het. En ek was vir hom baie kwaad al. Was dit sy eie skuld? Miskien. Deur die hele gedig word die digter se vrye wil
teen sy lot afgespeel. Vrye wil is die idee dat mense hulle eie aksies en gedagtes kan kies en nie deur die lot beheer kan word nie. Is dit die lot wat my pa gebreek het, of is dit sy vrye wil? Is dit as gevolg van die lot dat hy sekere besluite geneem het? Hierdie is dinge waarmee ek vir die laaste paar jaar worstel en nog nie altyd antwoorde het nie, maar baie meer tevrede is. Die antwoord lê dalk iewers tussenin die lot en vrye wil. Terwyl hierdie situasie vir my soos die einde van die wêreld gevoel het, het hy maar nog steeds aangegaan. Bludgeoned, bruised and battered. Maar hy het maar die pad wat vir hom uitgesit is gevolg. Hy het egter aangegaan. Hy het my nie een keer gevra vir hulp nie. Hy het nie een keer verwag om by my huis te bly toe hy nie 'n inkome gehad het nie. Hy het nie een keer gevra of daar plek is vir hom om te slaap nie. Hy het nie een keer gevra of ek vir hom geld kan gee nie. Hy het nooit gekla nie, nie een keer nie. Hy het nie een keer gekla oor die plekke waar hy gebly het in die afgelope 4 jaar nie. Soms het ek weggery by van hierdie plekke waar hy bly en in trane in my oë gehad omdat ek hom daar mislos. Maar hy het nie gekla nie. Toe ek laas Dinsdag nag by hom in ongevalle kom, sê die dokter vir my hy het erge longontsteking en dat dit dalk COVID is. Hulle behandel hom toe asof dit COVID is. Dit was vir my die snaakste gevoel. Hier wil ek graag sy hand vashou en naby hom wees, want ek kan sien dit is die einde, en almal probeer vir my sê dit is die einde, sonder dat hulle dit vir my sê. Maar al wat deur my kop gaan, is dat hy my dalk gaan aansteek. Ek het na die tyd gedink oor hierdie prentjie of hierdie beeld, en eintlik beeld het ons verhouding baie goed uit. In daai laaste oomblikke is dit eintlik ironies dat dit presies is hoe ons verhouding was. Ek en my pa wou altyd naby mekaar wees, maar daar was altyd iets anders wat dit keer. Skei sake, nuwe families wat volg met skei sake, nuwe verhoudings, geld, afstand en my verhoudings met mense rondom hom. Ek staan vandag en ek wens dinge kon anders gewees het. Ek was laasweek hartseer, nie noodwendig omdat hy oorlede is nie, maar ek is hartseer vir wat dit kon gewees het. En dat het so finaal is, soos wat die dominee ook gesê het, ek dink het aanklank gevind. En ek weet my pa sou dit ook anders wil gehad het. Daar was baie goeie tye, ek onthou Kersfees by Tannie Martele. Ek onthou kamp in 'n geel Land Cruiser op die strand. Ek onthou stort onder 'n emmer by Abie kamp, saam met sy troepe. En ek onthou daai een foto, en ek het dit nogal hier geskryf, Tannie Sharon, daard speel by oom Johan en Tannie Sharon se huis. Ek onthou, saam met hom werk toe gaan in PE, ek onthou die Kersfees wat hy 'n paar jaar terug vir ons kom kuier het in die strand, en hoe hy saam met my seuns in die straat fiets gery het. Ek onthou baie ander dinge, ek onthou 'n naweek in wildernis, ek onthou kuiers by die pub in Bridge Lodge waar hy daar na hy familielid se plek gekyk het. En ek onthou ook 'n aand in 'n karavaan by 'n petrolstasie in Port Elizabeth, wat 'n storie is vir 'n ander tyd, en nog vele ander. It matters not how straight the gate, how charged with punishment the scroll. I am the master of my fate, I am the captain of my soul. Invictus vind nie duidelike antwoorde oor die rol van lot of die moontlikheid van vrye keuse nie. Dit impliseer egter dat ons almal bemeestering kan hê oor ons eie interne lewens, wat vir ons veerkragtigheid sal gee om die kragte te oorwin wat ons wil beheer. Ek dink ons het almal 'n les te leer uit my pa se lewe. Moenie dat die lewe jou onderkry nie. Jy is die kaptein van jou skip en die meester van jou lot. Aanvaar dit en wees dit. Baie dankie.
dan kom ons gaan staan, dan bly ons ten slotte so saam ons geloof, en dan sal ek vir ons daarna saam bid vir die seën van die Here, en dan sal ek daarna die rest van die vervolg afkondig. Dan kom ons gaan staan. Ons bly saam met ons medegelowiges van reg deur die eeue, op alle plekke saam ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat geleid onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemele is, ons dankie ook vir hierdie geleentheid wat U vir ons gee, ook vir ons hier saam met mekaar kan wees as familie en vriende. Ons vra ek nou dat U ons sal seën daar waar ons gaan. Ons bid vir die genade van ons Here Jesus Christus, vir die liefde van U, God ons Vader, en dat ons mag ontvang in die verbondenheid van die Heilige Gees. Amen. Dan kan ons nou uitbeweeg uit die kerkheid, ons sal buite nog saam bid by die kar, die Onse Vader.